Goeiedag, my naam is Marthie Momberg. Ek is verbonde aan die fakulteit teologie hier op Stellenbosch en ek is ook 'n navorser by Nelson Mandela Universiteit. As alles goed gaan, dan ry ek op skrikkeldag deur na Piketberg om julle te ontmoet en 'n bietjie te gesels oor die kwessie van Israel en die Palestynë. Nou, dit is die fokus van my werk, my praktiese werk, maar ook my navorsing vir al amper 15 jaar. Laas jaar het ons kerk, die Weskaapse Synode en ook die Algemene Synode besluite geneem oor die kwessie van Israel en Palestina. En toe breek die verskriklike oorlog op 7 Oktober uit. Nou vra baie Christene en natuurlik ander mense, en moet 'n mens kant kies in hierdie situasie? Is dit nie beter om net neutraal te bly nie? En as 'n mens enigszins kant kies, op grond waarvan? So, dis die kerntema waaroor ek graag wil gesels. Maar ek wil ook graag toelichting gee oor die besluite wat geneem is by die twee synodes. Wat sit daar agter en wat beteken dit vir ons? Die uitnodiging om te kom gesels het eintlik gekom omdat die Wêreldbiddag vir Vroue se tema vanjaar Palestina is. Maar nou is daar twee geleenthede. Ek gaan praat by die Wêreldbiddag die oggend waar ek vooral gaan fokus op die teologiese kwessies wat ter sprake is en ook die vroue van Palestina. En dan die donderdag aand is daar 'n geleentheid by die gemeente waar ek meen almal welkom is. Waar ek foto's gaan wys, gaan praat uit my praktiese ervaring, ook uit my werk met die wêreldgemeenskap van gereformeerde kerk en hulle besluit wat hulle al geneem het. En natuurlik gaan ek praat oor algemene mites, dinge waarmee idees en persepsies waarmee ek ook groot geword het en hoe my oë oopgegaan het vir hierdie storie en hoekom ek toe op die ouend 'n boek daaroor geskryf het, 21 Voices, so ek gaan kopie ook van die boek saambring. En daar gaan baie tyd wees vir vrae, want ek het groot begrip vir die verwarring en die wanpersepsies wat bestaan. Daar's baie groot verwarring oor hierdie saak en omdat ek het self gehad het, het ek groot begrip daarvoor. So ek hoop het gaan 'n lekker, twee lekker geselsgeleenthede wees en ek sien verskriklik uit daarna om julle te ontmoet. Baie, baie dankie vir die uitnodiging.